Is jy moeg vir jou kunsmiswa wat roes? Nee. Kyk daai blink besigheid hier agter my. Badger het vir jou 'n stainless steel opsie na die tafel toe gebring. Ek praat hier so met Wouter, hy gaan my meer vertel. Hoekom is daai hierdie jaar die beste manier om jou planter vol te maak? Kom ons luister. Wouter, hoe lyk dit? Bring jouself, Soepie. Gee doodstil, rustig. Lekker man. Nou, okay, Badger het ons eintlik planters. Nou wat gaan nou hier aan? Waar het julle nou 'n kunsmiswaai hier aan mekaar geslat? So ja, ons kliënte het gesê dat hulle tekort het aan die regte kunsmiswa. Ja. Om ons applikasie te laai en so aan. So ons het nou besluit om 'n kunsmiswa vir hulle te bou, 100% stainless steel. Yes. Nou, hoekom het julle gegaan vir die stainless steel roete? Plastic roek ons roesok mos nie. Ja, wel op die ou end van die dag gee jou vir 30 jaar plus sal jy 'n leeftyd uit hom uitkry. Ja. En ja, so dit is nou maar vir ou wat nou 'n belegging wil hê vir die res van sy lewe. Maar vat 20 ton, ja. 17.000 liter. Ek kyk nou, dink ons is amper by Nampo, nee. Kyk, daar gaan die chopper. Sorry, jy sê 20 ton? 20 ton, 17.000 liter. Ja. Ja, en ek meen alles is stainless steel, die auger, die flighting, die tubing, dus die chassis is wel gepowdercoat. Ja. Maar selfs hierdie wat net geverf is, is alles stainless steel, ja. Okay, en dan ek sien nou hierdie auger besigheid hier langs die kant. Verduidelik my gou, hoe werk hierdie ding? Okay, kom ek wys jou gou-gou. Dis maklik, een ou alleen kan hom skuif. Daai strapie is net om hom af mooi vas te hou. Haal daai pennetjie daar uit. So hy is so gebalanseerd dat 'n ou hom eintlik kan los. Hæ? Een ou alleen kan hom skuif en hom presies op sy plek insit daar. So dit is nou nie hierdie is nou nie jy wat sterk is nie. Dis actually ingenieurswese, nee. Dit is. Haal hom gou weer uit. Ek wil gou sien hoe hy daar weer inskuif. Haal hom gou weer so jy haal net die slot pennetjie uit. Sak hom af. Dan gaan hy. Maklik, druk hom weer in. Jy moet 'n bietjie kan, jy moet net so semi kan mik. Dis die groot geheim, né? Ja, semi kan mik. En dan yes, en dan het jy hom klaar. Dan sê ja. Is dan wonderlik wat wiskunde kan doen, hè. Jy moet net die fisika agter die goeters mooi verstaan. En dan, want hy swivel dan op hierdie arm, nee, is ek reg? Ja, hy swivel op die arm, hy word gebalanseerd op hierdie arm. Ons het hydraulics alles hier op gemount op boontoe. Hier bo is 'n kraan. Ja. So as jy van die kant af kyk, sal jy sien daar is 'n kraan. So as jy bo staan, kan jy hom daarvan af manage. As dit nou sal wees dat jy vir 'n langer vir 'n planter wil gebruik met kunsmiswa. Manage, het hy 'n klappie daar so in, so die kraan, so jy maak hom basies oop en toe. As jy nou op die planter staan daarso, dan druk jy hom net, hom net op of wat? Ja, so dan aktiveer jy eintlik die motor. Ja. So daar's 'n gateway aan die onderkant wat die klappie is. Yes. So jy gaan die gateway oopmaak by die een valve bank en die volgende valve bank het jy olie wat jy supply hiernatoe. En sodra jy die kraan oopmaak, dan aktiveer jy hom, jy sit hom aan en af. En dis hoe jy basies werk. Daai is cool. Ja, so ons het hom ook ingemaak dat daai ouetjie swivel links en regs, hy kom tussen die twee bakke sit. Dan swivel hy links en regs. Hy gooi so 'n ton tot 1.2 ton per minuut. Yes. So jy gaan in 2 minute gaan jy 2 ton gemaklik kan gooi. Okay, so dan is dit letterlik, kom ons sê 5 minute, dan maak ek my planter vol en dan bobs jou ankel. 4500 liter vol. Haal hom gou weer af, ek wil gou kyk daai hoe lyk hy auger. En dan ook hierso het jy 'n hydraulic sluis, is ek reg? Dit is 100%. So daai hydraulic sluis druk aan toe hierso. Ja, so jy kan hom ook dubbeldoelig gebruik. Dis nie net 'n kunsmiswa nie. Ja. Jy kan hom ook gebruik vir 'n saadwa. Yes. So ja, as jy nou silo's het en jy wil jou saadmassas terugry na die silo's toe, dan haal 'n ou hierdie auger af. Hy het hierdie 8 boude hierdie kant, bo en onder. En nou haal net die hydraulics af, jy cap hulle en dan kan jy met hom gebruik om daai sluis onder om te ry en dit in te ry aan jou silo's toe, ja. Baie maklik. Okay, en dan hier aan die agterkant, wil gou check hierso, verduidelik my gou, want ek sien daar's 'n lever. Wat maak hy? Okay, so ons het 'n sel daarso. Om meeste van die vochtigheid uit te hou. So kan hom so. Ja. So as dit nou reën en daai tipe van goeders, want jy weet mos nou Desember maande as of November as ek wil plan, dan is die reën mos maar welkom en lastig op dieselfde tyd, nê. Ja, net soos jy daar sê. Right, so okay, nou maak ek hom vol en dan as daar reën kom, dan hardloop ek hom net gou oor en dan sy toe. En dan haak ek hom maar net hier in. Hy is uit die pad uit. Klaar, Bob's jou uncle. Okay, en dan aan die bokant, hoe lyk hy daarso? Ja, so ons het mesh daarbo wat vir enige klonte of enige iets, stainless steel mesh, en dan het ons kettings om hom te versterk daar binne. Maar ja, dit maak seker dat ons geen klonte in ons fertilizer gedeeltes inkry en dat ons metering units blok of enigiets nie. So ja. So dit is sommer 'n eerste stap van kwaliteitsbeheer as ek dit so kan stel. Ja, eerste stap om te beheer dat daar geen moeilikheide is terwyl jy plant of enigiets nie, ja. Cool. Nou wat se klap is hier? Het julle nou, dit lyk amper so 'n koeltrok deur waar julle hier in het. Wat gaan hier aan? Okay, so dis nie 'n slaapplek vir 'n ou regtig nie. Baie ouens het so gespot. So jy kan nou jou sakkie saad en alles hier in stoor en hulle sal mooi droog bly en jy kan hom toesluit ook. Lekker veilige plek om die goed te bære. Ja, maar jy weet, dis een van daai goeders deesdae of jou velm. Ja, nee, al daai. Want dis goed wat duur is deesdae, as daai goed voete kry, ja, dit is nie maklik nie. Ja. Seker, daar's vir jou plekkie om jou velm mooi te bære en net die baas het die slot, net die sleutel daarso, nê. Okay, dan wil ek net gou hier deurkom, sê gou vir my, aste en daai tipe van goeders wat julle gebruik het. So is ADR se aste wat ons gebruik het, is 10 ton heavy duty aste. Yes. Ja, daar is 'n opsie as ou regtig wil, kan ons vir hom insleep, brieke insit daar. Ja. Maar ja, huidiglik is dit hoe hy standaard is. En dan hierso, hierdie venstertjies neem ek aan, is maar net om te sien dat ek, as ek nou begin leeg raak. Ja, dis maar net om te sien hoeveel. Dan hoef ek daarmee elke keer op te klim nie. Dat julle sommer so vinnig bietjie wys van hierdie kant af. Okay, so sizes wat ek kry op hom. O, wag, hier's nog 'n tankie. Ja, daar is 'n watertankie. So as jy met enige gifstowwe of enigiets werk en jy met jou hande was, dan is dit nou die... Ja, maar ook kunsmis, jy weet. Ja. Enige ou wat al 'n fluit moes vang, nee, terwyl hy kunsmis hande het. Ja, nee, is verseker so, nee. Hy werk nie lekker saam nie. Sizes, wat se sizes kry ek om alles? Okay, so huidiglik bou ons net hierdie 20,000 ja. Nou, ag die 20 ton, 17,000 liter. Ja, so dit is maar die behoefte wat ons op die stadium het en dis die behoefte wat ons nou bevul. Okay, right, so ek stel nou belang in een van hierdie goed, hoe maak ek? Okay, so jy kontak my of Roan, geef jou 'n kwotasie. Ja, die wagperiode is so plus minus 3 maande. Yes. So ja, as jy wil hê, dink ek jy moet spring, dat ou in die lyn kan kom. Uitstekend. Wouter, dankie baie. Daar's hy. Dankie, Chubby. Right, so dis Wouter hierso van Badger af. So as jy 'n bling bling kunsmis waar soek, een wat gaan jare, jou kinders gaan nog met daai ding werk. Nee, dalk jou kleinkinders ook, afhangende van hoe vroeg hulle begin. Linkie bo of hier onder en dan kom jy met Badger in kontak en dan kan jy vir jou 'n ordentlike kunsmis waar uittrek. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.